Hier in die noordelike halfrond het die herfs oofisiëel aangebreek. En die herfs is natuurlik sinoniem met harvest festival of dankdag vir die oes, soos ek en jy daarmee groot geword het. Harvest festival vind sy oorsprong in die ou tyd in die fees van Lammas, waar die boere van ouds graan van die landerye af ingebring het, vars brode gebak het en dit met die gemeenskap gedeel het, sodat elkeen gedeel in die voorsiening wat God gegee het in daardie gemeenskap. So dit Reverend Robert Hawker in 1843, hoofsiel 'n diens begin om God te dank en so word Harvest Festival vandag nog steeds gevier as 'n diens in die kerk om God te dank vir sy voorsiening. Alhoewel Harvest Festival nie uitsluitlik 'n Christelike fees is nie, is die gebruik van gee en dank 'n Deur Bybelse gebruik wat ons reeds in Levitikus aantref. Vir duisende jare is offers gebring en was offers die hartklop van die Israelitiese godsdiens. Die priesters, die leviete, die hoëpriester het almal offers gebring namens die volk. Dankoffers, brandoffers, sondeoffers om hulle te verzoen met God, om die die breuk en die afstand tussen hulle en God te vernou om 'n lewende verhouding met God te hê. Maar hierdie offers het 'n beperkte impak en sukses gehad. En dit was natuurlik vanwe die mens se sondige aard en natuur. Dan ons lees daarvan in Hebreërs. Hebreërs 10 sê Jesus self vir ons Dit is nie die diereoffer en die graanoffer wat u wou hê nie, maar die liggaam wat u my gegee he. Jesus het verstaan wat nodig is, een offer vir altyd vir almal. Jesus het dit kom doen. Ja, Jesus se offer was genoeg. Julle sien, vriende, Jesus het verstaan van gee. Hy het homself kom gee vir jou en my en elkeen wat glo. Die boere van oud se het verstaan van gee. Hulle het gegee en teruggegee uit dankbaarheid vir God se voorsiening. Wanneer ek en jy dink oor gee, hoe dink ons daaroor? Hoe dink ons oor gee uit ons oorvloed aan die armes en behoeftiges? Hoe dink jy en ek oor gee van ons tyd en ons gawes tot eer van God? Jesus sê nooit vir ons hoeveel ons moet gee nie. Maar hy maak en duidelik uit sy evangelie en deur sy evangelie wat ek en jy moet en kan gee. So wanneer ons dink oor ons gee uit dankbaarheid en hawes en in enige tydperk van ons lewe kan en moet ek en jy net dink oor wat Jesus vir jou kom gee het ja het vir jou en my kom gee dat ons nooit weer hoef honger of dorstig te wees nie mag ek en jy uit dankbaarheid hierdie verlossing en liefde gaan deel sodat ander ook gevoed kan wees en hom kan ken Dank u Vader, dank vir u genade. Dis onverdiendigins alleen. Beoordeel u na reg my dade, waar sal ek skuil? Waar vlug ek heen? Maar nee, ek mag en ek wil nie vrees nie. U spreek my vry om Jesus bloed. Ek sal nie meer bekommerd wees nie. In Hom is rus vir my gemoed.